Well, thank you to Farkanelli Customs for making this segment possible. And now we are chatting further to anglers. Hengelaars van formaat. Julle is nou al so lank betrokke by die hengel en as ek sien is daar iets, as ek sien is daar 'n nuwe ding, as ek sien is daar 'n kompetisie. So julle is so 'n bietjie in 'n dubbele hoedanigheid hierdie naweek wat nou kom ook betrokke. Wat gebeur hierdie naweek? Kyk, hierdie naweek is dit die NG Kerk Oranjewil se fondsinsameling visvang waar Kees en Korian van der Walt baie betrokke is. En ja, De Beer en Klaasen is ook een van die sponsors saam met Gys Pitzer en Four Anglers en ek weet nie eers wie almal, die VKB. Maar ons sien baie uit. Ons sien baie uit. Dit is jammer hy moes uitgestel geword het, maar dis nou tyd. Ja, hy is nou uitgestel van die vorige keer toe die water soos in 120% vol was. Maar dit was onveilig geweest. So ten spyte van dat ons almal gereed was daarvoor en graag wou gaan hengel en die ouens se gesigte het gehang. Dit was vir my 'n goeie teken, want die ouens wou gaan hengel, maar dit was nie veilig nie. Nee, dit was. Nee, daar's kinders wat daar, dit sou regtig waar moeilik geweest het. Ons wou nie gehad het voertuie moet daar in die moeilikheid raak nie. Nee, dit was die regte besluit. Nee, dit was hartseer en ek het op stadion vir Korian en Kees gesê, "Man, julle moet net genoeg trekkers hê, dan kan ons daar verby daai probleem kom," maar dit was die regte besluit. Dit was moeilik. Die oewers was oorvol. Die ouens sou tussen die grasse gehengel het en hulle gaan net moedeloos geraak. Al daai boomstompe en goed wat afgespoel het en so. Gaan julle self hengel? Ja, definitief. Ons is daar. Ons is penmaat. Ja. Julle penmaat. Hoe werk die kompetisie? Nee, elke persoon is individueel. Daar's twee hoofpryse, die grootste karp vir die dag en die grootste baber vir die dag. Grootste karp R30 000 prysgeld, grootste baber R20 000 en dan is daar baie troospryse, lucky draws, sulke tipe goedjies. Dit is 'n lekker dag vir familie, vriende, jy weet, en dit is hoekom De Beer en Klaasen daar betrokke geraak het en dit is ons plaaslike omgewing, die mense, die boere wat in daai omgewing is ons kliënte ook by die kantoor. So, jy weet, dit is 'n lekker ding om betrokke te raak en ons sien baie uit. Ons gaan try, jy weet, Christian is altyd stout met baber, so ek gaan karps vang. Ek kan net nie glo julle het die baber goedkoper gemaak as die karp nie. Ons het Jy weet dis die 31ste Mei, nee. Ja. Weet dis winter. Ja. Jy weet dis winter. Nee, maar kyk, ek was nog nooit bang om 'n baber in die winter te vang. Maar luister so, kom ek vra net iets anders. Julle was nou ook op julle groot baberjag gewees die afgelope tyd. En gaan oralste groot babers soek en so aan. So wat jy in daai proses geleer het, wat bring jy nou tafel toe vir hierdie naweek op groot baberjag? Kyk, Wat kan jy vir ons kykers leer? Kyk, ek moet vir jou sê, die enigste probleem is oor dat julle my in 'n hokkie wil sit hierdie naweek. Ek mag nie rondloop nie, want as ek kon rondgeloop het, sou daar sports gewees het. Werner, kyk, was ek nog altyd baie lief om babers te hengel en ek was geseënd om mooi visse te vang. Maar ek moet vir jou sê, die laaste jaar het ek stout geraak om dinge 'n bietjie anderster te doen. Ek is baie lief om deesdae babers te gaan hengel op 'n vliegstok of op 'n propstok. En dit maak dit bietjie moeiliker, want jy weet, ek kan nou nie beweeg nie. So hierdie naweek gaan ek nou absoluut weer bietjie kyk om viskop te gooi, mure, stroppies, sulke soort van goed. Iets wat ons baie gesien het met ons rondreis, 'n ou dink altyd groter aas, groter vis. Waarom as jy nou daai groot babers teiken, baie keer vang jy dit op die kleinste aasies, jy weet. Op die vlieg byvoorbeeld wat Christian nou geniet, is regtig 'n baie klein aasie en ek bedoel, reismure self is nie 'n baie groot aasie nie en ek dink babers, die een of twee wat nou nog daar rondhang in die winter, ek dink kleiner aasies is miskien beter as wat jy baie So mure vir hierdie naweek is belangrik. Definitely. Ja. Slangwurms? Definitely. Ja. Ag, ek sal hom verseker. Slangwurms is belangrik. Het Maar iets wat vir my bitter interessant is, Werner. En jy weet, ek het nou in hierdie laaste 2 jaar met ons Search for Maximus baie geleer oor babers. En ek wil nou vir jou sê, my eerlike opinie is, vang 'n baber onder 3, 4 kilos. Jy sal altyd sien sy maagie is so rond en styf. Dis modder. Daai vis is onder op die grond, besig om in die modder te eet en te. Maar as jy 'n vis vang wat groter as dit is, dan moet hy proteïen inkry. Daai groter babers eet vis. Want dis al wat in die Vaaldam en in ons damme is. So om daai groot lyf in stand te hou, het hy meer proteïene nodig, hy het meer kos nodig, hy het vis nodig. En dit is hoekom hulle ook 'n baie opportunistiese vis is. So hy gaan nie baie energie in die dag gebruik nie. Hy gaan kyk, wat maak daai proppie, wat maak daai vliegie? En as hy opportunisties kan eet, gaan hy eet. En dit is hoekom ons meer suksesvol is op die kleiner asies. So ja. Okay, wel, daar's hy, kleiner asies, reismure, wurms, dalk 'n klein koppie, maar is definitief in die winter is dit bietjie kleiner. Dan is daar nog iets wat baie opwindend is, 'n lekker opwindende projek wat ek ook baie opgewonde oor is, en dit gaan oor 'n nuwe app. Vertel vir ons daarvan. 'n Applikasie of 'n toepassing, toep. 'n Toep, toep, dit klink amper nee. vir my so 'n trein. Nee, dit is ongelooflik. Ons is self excited. Die app se naam is Hooked. So jy weet, hopelik kan almal hooked word op hierdie app in die volgende paar maande. Dit is 'n toepassing soos 'n sosiale media platform soos Facebook waar net hengel is. Jy weet, ons het 'n behoefte Soos 'n app for anglers. App for anglers. Wel, daar's hy, Hooked for Anglers. Moenie dit vergeet. So mense wat hou van hengel, hou van haar hengel content, jy weet, daar's soveel WhatsApp groepe, jy weet, ons is self deel van 'n klomp op Facebook en goed is daar aparte groepe en almal is in silo's. So daar's soveel groepies wat net oor baber, net oor dit, net oor dit. So al deel jy inligting, moet jy dit op elke groepie ook deel. Hier is een plek waar jy almal se thread kan sien. Waar ons daarin gedink het toe ek laas jaar Kroasië toe was, saam met Barend, het ons baie van die hengelaars ontmoet van ander lande. So jy weet, daar is 'n ou Peter Stewart van Skotland en ek het Ivan Rovacek van Kroasië en daar's 'n Ashley Izzard van Engeland. So hierdie ouens, toe ons mekaar ontmoet, jy so, "Ah, hoe gaan dit?" en jy kan nie eintlik mekaar so mooi verstaan nie, maar een ding wat jy saam verstaan, is visvang. En al waar ons mekaar kon connect op 'n manier was op Facebook. Is jy op Facebook? Ja, hier is ek. Okay, en daai messaging. Maar soos wat hulle visvang in hulle kompetisies, is dit baie moeilik om te volg, want daar's soveel clutter op hierdie sosiale media platforms. Ek kan nie eintlik in kontak hou met daai ouens nie, want tussen al die ander inligting wat jy het, toe dink ek dit sal nice wees om 'n platform te hê waar net hengel kan praat. Jy kan konnekteer met ouens reg oor die wêreld oor visvang, want ons het almal dieselfde passie en jy weet, waar jy content kan deel. Christian is nogal erg op die hy hou baie van TikTok byvoorbeeld, want hy hou van video content. Jy weet, heeltyd inligting en as hy gaan babers en goed, so 'n plek waar jy video's kan deel, foto's kan deel, inligting, waar brands op blootstelling nuwe produkte kan launch en waar jy kan connect net met mekaar. So dit is Maar kan nie my Toyota se Max daar gaan verkoop? Nee, ons wil graag dit so suiwer as moontlik hengel hê. En ek dink dit is wat vervuil het in sosiale media platforms oor die tyd, want daar's soveel inligting. En ek dink die toekoms is dat sosiale media gaan afbreek soos met die hardloopouens, Strava. Daar's 'n applikasie, dit soos om 'n broodmes te gebruik om 'n skroef los te maak. Ons het nou net 'n skroewedraai gaan ontwikkel wat 'n built for purpose app vir hengelaars oor hengel, in plaas daarvan om iets te vat wat eintlik nie gemaak is vir hengel nie en dit te try gebruik vir hengel, jy weet. Ek wil net weet, is dit nou 'n linkerhand skroewedraai of 'n regterhand? Nee, hy werk al twee kante. So nee, ek dink dit is 'n baie oulike toepassing. Hy is beskikbaar tans vir die ouens om te kan registreer. Ons is in 'n noem hulle soft launch fase. En al hierdie toepassings gaan een van die dae op App Store, op jou Play Store, tot op die Windows App Store. So vir die Apple iPhone users, die Android ouens en die Windows ouens kan dit dan net op die app gaan aflaai. Maar vir nou wil ons vra, gaan en gaan probeer dit. Dit is www.legendsonline.co.za. Jy gaan dit in die comments hierso sien. So hieronder. Nou ja, jy gaan dit sien. So as jy daai link volg, dan register jy. Sodra jy register, is daar ook install application. Daar's op die oomblik 'n preferred app, so jy kan dit op jou foon hê. Sodra jy upgrade op die Play Store en goed, gaan hy jou notification gee wat sê, okay, die app is nou available, dan upgrade jy net soos update your app en dan het jy die nuutste, beste weergawe van die app op jou telefoon. Wel, wat jy ook daar gaan sien, jy gaan ook verskillende bladsye sien soos wat jy op Facebook dit natuurlik doen, en jy gaan ook 'n For Anglers bladsy daar sien wat ons vir julle gaan bederf met 'n hele klomp content. En Maar wat ek net daar wil byvoeg, want onthou, en dis wat die groot probleem met 'n Facebook is. Dit wat op jou blad is en dit wat op 'n ander blad is, sien die mense nie onderling nie. Daar's nie connectivity. Hierdie, Ja. as jy iets op jou blad post, kan almal dit sien. Ja. En dis hoekom dit so belangrik is, want ons is 'n visvanggemeenskap. Ons wil inligting oor visvang deel. So dit wat jy op jou groep sit, kan almal op hierdie groep sien. En dis wat dit lekker maak. Nou ja, dis great. Dis 'n baie goeie een. So hierdie ouetjie gaan jy natuurlik dan ook kan wen. Yes, ek moet vir julle sê well done, hoor. Baie dankie. Ek wou nie gesê het julle lyk soos die WP nie, maar ek moet nou so vir die WP, die WP ondersteuners, julle het so 'n bietjie, ek dink, agteraf ondersteuning hierso. Ja. Ek dink is bietjie sublime, maar ek vergewe dit daarvoor. Weet, almal het hulle foute, man. Nee, Dit is pragtig. Ek dink dit lyk baie mooi, hoor. Ek dink dit lyk baie mooi. Julle het baie goed gedoen. Ek hou van die blou. Dit lyk goed. Dit is so mooi tipiese Bank Angler blou. So ek hou daarvan. Nou hierdie ouetjie kan jy ook dan nou wen. Die trekking is die einde van Junie. Maak seker jy gaan registreer op die app en jy gaan post vir ons iets op ons bladsy. Ek wil daar, ons het so, julle sal sien aan die einde van die program is daar 'n baie oulike uitspeel. Ons speel uit met I Love Fishing. Nou Christian het al vir ons 'n baie mooi I Love Fishing gedoen. Ek het hom so geniet oor hoekom is jy lief vir visvang. So kyk jy aan die einde, sit vir ons 'n I Love Fishing daarop of 'n foto van jou vangs, enigiets, enige content waar jy 'n vis het, waar jy langs die water is, waar jy even langs die water sit, soos Barend nou gesê het, jy moet dalk partykeer 'n paar dae spandeer by die rivier, so daai campsite is ook oukei. Ons gee nie om as jy 'n campsite het op die ding nie. Wys vir ons wat julle daar doen. En ja, dan aan die einde van Junie gaan ons hierdie ouetjie weggee. Ja, so dit is op die For Anglers blad op die app. Daarso gaan sit jy net 'n foto. So dit werk presies. Dit sê "Cast your thoughts". Jy klik daarso, daar's 'n videoetjie en 'n foto opsie. Kies so die foto, skryf ietsie oor julle experience. Hier is my PB karp hierdie winter of soos Werner sê, jou campsite. Daaronder kan jy ook sê #ForAnglers of #Hooked wat die nuwe app is, en jy kan comment op mekaar se goedjies. So dit is 'n baie interaktiewe en dit is iets wat julle gewoond is en julle sal dit maklik, jy weet, jy stel jou profile op selfs as op ander toepassings. En dan ja, einde van die maand gaan Werner daai ene trek en dit maak nie saak of dit wat se size nie, ons het al die sizes vir julle en dit is 'n baie baie lekker baadjie vir die winter. Ons hou van hulle want dit is nie so warm nie. Baie keer hier teen 12 uur, die ander baadjies is net te warm, dan moet jy dit uittrek. Hierdie kan jy heeldag aantrek. Lekker. Ja, en as jy 'n bietjie dikker hom maak en ietsie onder aantrek. Maar hy breek die wind. Ek hou van dit. Onthou, die Hooked is Hookd. Moenie gaan soek met 'n E tussenin nie. Dis Hooked. So en is Hooked en dit is net vir hengelaars. It is only for anglers. So geen allerhande katjies en hondjies en allerhande ander goed daar. Om net die ouens te verduidelik, daar is 'n moderation deel ingebou. So jy kan mense report as iemand daarso, soos Werner sê, katjies of iets wil adverteer, dan sê jy net "report post", na die derde keer word die user profile geblok. Investments. Ja, so ons probeer dit en onthou, dit is een hengelgemeenskap, wie ons hier in toelaat en wat hulle post, beheer die gemeenskap self. So as jy 'n groep het, ek dink Christian het 'n barbergroep wat net barber, so hy kan sekere reëls in sy groep maak, jy weet, hy wil net daai tipe content hê. As hy dit in sy groep plaas, sien al die ouens dit ook op die hoof feed op die lyn. En maar ons moet self dit probeer monitor en skoon hou. En onthou, crypto is nie tipe dip nie, so dit hoort nie daar nie. Nee, en daar kom baie oulike goed wat ons beplan agtertoe. Daar's iets Hooked Auctions wat in 'n paar weke gaan uitkom waar ons geleentheid gaan gee vir al ouens met tweedehandse tipe katrol en goed om jou produkte in te stuur en op hierdie auction site te doen. Ons gaan ook elke oggend nuwe auction goeders op hierdie Hooked Auctions doen wat op hierdie profiel is. So en jy koop met fish tokens. So dit is ons nie hoe kan ek sê, Bitcoin nie, dit is fishcoin. So, ek wil nou net sê, nie my so daarso crypto by die deur uitgooi. So jy op jou eie profiel het jy jou eie wallet waarin jy, want baie ouens, jy weet, wil geldjie spandeer en daar het jy fishcoins en jy gebruik die fishcoins in die nuwe Hooked Auction. So die applikasie gaan alles oor visvang, soos marketplace op Facebook byvoorbeeld. Daar gaan 'n marketplace wees vir ouens wat goed wil koop en verkoop. Net nie so dodgy nie. Net nie so, en weet jy, alles word geverifieer, so dit maak dit baie baie veilig. Soos ek sê, daar is security of wat noem hulle dit, firewalls in plek en al die goeder, so julle data en inligting is baie beskerm. Ja. So ja, kom join ons op Hooked. Die hele slogan is "Get hooked, stay connected", en wees connected met jou vriende wat hou van hengel, met ouens reg oor die wêreld, en probeer dit share as jy familie het in Australië of in Amerika en stuur dit vir hulle. Jy weet, hoe meer ouens op die app is wat van hengel hou en verskillende fasette, wat nice is, dit kan 'n feeder ou, dit kan ouens wees wat hou van karp, hou van jy weet, rock en surf tipe hengel. Diepsee. Diepsee ouens. So ons wil verskillende content, want dit is wat dit nou interessant maak. Jy weet, hoe meer jy kan leer van ander tipe hengel en as 'n gemeenskap dit groei. But it remains something for anglers. For Nobody else. Bietjie eksklusief. Die golfers gaan hulle eie een hê. Ja. So nee, baie dankie. Okay, baie dankie julle. Dis baie opwindend en dankie dat julle ook so 'n bietjie die hengelaar se interest in julle hart het. Ons waardeer dat julle uitkyk vir ons. Baie dankie. Ons sien julle die naweek by die water. By die water in die koue. Ons gaan dit geniet. Maak seker jy is daar en vir die hengelaars wat wel gaan deelneem, ons gaan ook natuurlik Vrydag aand vir julle die pentrekking doen op For Anglers Live, sodat jy kan weet presies waar jy gaan sit, lekker voor die tyd, jy kan direk na jou pen toe ry. Daar gaan ook 'n paar interessante pen, nee, amper sê ek pentrekkings, lotings wees. Daar's 'n lootjielys wat spesifiek vir daai naweek is. Daar's ook 'n lootjielys waar jy saam met Barend en Elsie kan gaan hengel. Ek en Armand het vir julle baie interessante ene waar julle mooi groot pryse kan wen, stok en katrolle en wie weet wat alles, vakansies, guided trips en daar's natuurlik 'n paar spesifiekes net vir die ouens wat daar is ook. So, maak seker ons sien jou daar en hou Hooked dop, want daar gaan baie inligting daar wees.